Morgen oop by Genesis, en ek hoef nou nie die bladsynommers te sê nie, want dis nou daar heel voor in die Bybel, Genesis 6, en ons gaan lees in Genesis 6, en 7 en 8, net so paar versies, om vanmorgen te leer, dat geloof vra besluite en dade. Nie net besluite nie, iets wat jy sê nie, maar iets wat jy doen. Dis wat geloof van ons vra. Vanaand, sy thema is geloof, vra my hele lewe, alles vra, word gevra in geloof. Ek kan nie net 'n stukkie van my vir die Here gee in geloof nie, vanaand 6 uur se diens. Kom ons sit so en dan maak ons oop toe. Dankie Here vir vanmôre. Dankie dat ons in hierdie vreugde kan deel van 'n ouer paar. Dankie dat U altyd met ons weer voor begin. Dat U altyd vir ons weer kansse gee. Dat U altyd vir ons U vreugde in ons huise wil gee. En dat U altyd weer nuwe besluite van ons vra. Dankie Here dat die besluite wat Dankie en Jacqueline ook geneem het, dade geword het. En dis wat U van ons vra Here, dat ons geloof nie net iets sal wees wat ons sê en bely nie, maar ook wat ons doen. Dankie dat ons môre kan saam wees as 'n gemeente. En wanneer ons so saam is, dan dink ons aan Christa Snyman, ons dink aan hulle familie met pizza afsterwe. Ons dink vanmôre ook aan oom Koen daar in Johannesburg in die hospitaal in Kreeusdorp waar hy geopereer is, dat hy by hom sal wees en dat hy bewus is daarvan, dat hy sorg vir hom en die seën vir hom. Ons dankie vanmôre Here vir Henny en Susan wat hier in die kerk is en vir Susan wat baie siek is. Dankie dat hy vir haar sorg en dat hy vir hulle toevou met die liefde. Dankie vir Fanny wat hier is Here wat behandeling kry met wie dit soveel beter gaan. Dankie vir Kie wat hier is wat behandeling kry en Here wat weet dit so goed gaan en vir wie u sorg. Dankie dat ons so vir elkeen in die gemeente kan bid. Vir Dries Pretorius, Here, by wie ons in die week gekuier het en wat geopereer is en dat het goed gaan met hom ook en dat hy vir hom optel en weer positief maak. En Here, so is daar soveel mense wat op feestelike verskillende tye en op plekke u nodig het en u teenwoordigheid ervaar en vir wie u sorg. En so gebeur die wonderwerke dag vir dag, oomblik vir oomblik. Maar Here, baie keer ons is oor so toe en ons is so besig om ons eie dinge dat ons nie kan eers sien wat 'n groot dinge in ons lewe doen nie. Dankie vir die wonderwerk vanmôre dat u kinders in die huis is en dat ons hier u aanbid en dat ons in u glo en dat u met klein mensies ook moeite maak en dat ons met u 'n verbondsverhouding mag staan. Here, wees nou hier by ons en seën vir ons. Ons bely ons geloof in U Here, wat 'n vreugde. Ons is bly om U kinders te wees. Ons het U lief met ons hele hart. Wees U by ons Here. Spreek Here, U kinders luister. Amen. In Genesis lees ons in Genesis 6 van vers 9 af. Genesis 6 vers 9. Hier volg die verhaal van Noag. Noag was 'n regverdige man. Miskien moet ons van vers 5 af lees want dit gaan ook 'n rol speel. Toe die Here sien hoe groot die verdorwenheid van die mens op aarde is, en dat hy sy lewe lank net slegte dinge bedink, was die Here bedroef daaroor dat hy die mens op die aarde gemaak het. Dit het hom diep gegrief. Die Here het gesê, ek sal die mens wat ek geskep het wegvee van die aarde af, mens en dier, ook die wat kruip en die voels, want ek is bedroef daaroor dat ek hulle gemaak het. Maar, en dis die ander kant, Noag is deur die Here begenadig. En hier volg dan nou die verhaal van Noag. Noag was 'n regverdige man. Onder sy tydgenote was hy onberispelik en het naby God geleef. Noag het 3 seuns gehad, Sem, Gam en Jafet. Die aarde was korrup in die oë van God vol geweld. Hy het die aarde gesien, dit was korrup. Elke mens op aarde se lewe was verrot. Toe sê God vir Noag, ek het besluit om 'n einde te maak aan alle mense, want deur hulle toedoen is die aarde vol geweld. Ek gaan hulle saam met die aarde verdelg. Maak vir jou 'n ark van goeverhout. Interessant, hierdie woordjie vir ark, nie, is nou nie selfs as die ark wat hulle die teenwoordigheid van die Here aanbid het nie. Die enigste woordjie in die Bybel wat met hierdie woordjie vergelyk, is die bisie mandjie waarin Moses gelê het, vir hom gevleg was. Dan word dieselfde woordjie omtrent gebruik vir ark, 'n dryfplek. Jy moet vertrekke in die ark maak en dit binne en buite met pik dig maak. Jy moet dit soos volg maak. Die lengte van die ark moet om 135 meter wees. Langer as 'n rugbyveld en sy hoogte 13,5 meter, is amper so hoog soos ons kerk se toring.
Jy moet 'n dak vir die ark maak en sy nok moet jy 45 cm hoog maak. Verder moet jy 'n deur aan die voorkant van die ark insit en 'n onderste, middelste en boonste verdieping maak. Ek gaan 'n oorstroming oor die aarde laat kom om al wat daarop lewe te verdelg. Elke lewende ding onder die hemel. Alles wat op die aarde is sal omkom. Maar met jou wil ek 'n verbond sluit. En daai woordjie vir verbond, selfde woord wat ons vanoggend ook het by die doop, 'n verbond, nê? 'n Ooreenkoms. Jy moet in die ark ingaan, jy en jou seuns en jou vroue en jou skoondogters. Van al wat leef, van al die diere moet jy 2 van elk manlik en vroulik in die ark laat ingaan om saam met jou aan die lewe te bly. Van elke soort voël en dier, ook van die wat kruip, van almal sal daar 2 na jou toe kom om aan die lewe te bly. Jy moet vir jou kos saamvat van alles wat geëet kan word en dit by jou wegpak. Dit sal jou en die diere se kos wees. Noag het alles gedoen presies soos God hom beveel het. En dan lees ons in hoofstuk net by plekkie kry 7 vers 24. Hoofstuk 7 vers 24 en daar staan die water het die aarde 150 dae lank oorstroom. En dan in hoofstuk 8 vers 14 op die 27ste van die tweede maand was die aarde droog en toe sê God vir Noag: "Gaan uit die ark uit, jy en jou vrou en jou seuns en hulle vrouens en al die lewende wesens wat by jou is van watter soort ook al, voëls en diere en alles wat kruip. Hulle moet saam met jou uitgaan. Hulle moet wemel op die aarde en vrugbaar wees en baie word op die aarde." Noag en sy seuns en sy vrou en sy skoondogters het uitgegaan en ook al die diere, al die voëls, alles wat kruip het uit die ark uitgegaan. Almal volgens hulle soorte. Tot sover. Mag die Here ons seën vanmôre uit hierdie gedeelte van sy woord en vir ons leer uit hierdie gedeelte wat om hy vir ons wil gee uit sy woord uit. Interessant as mens oor die ark dink, lees ek daar so 'n paar sê goed wat nogal interessant is wat 'n mens sommer net so vir 'n inleiding aan kan vashou. En die eerste is dat as jy dink aan die ark, dan as jy sê dink daar moenie die boot mis nie. 'n Tweede ene is onthou ons is almal in dieselfde boot. 'n Ander sê ding wat mense het is beplan vooruit. Maar dit het nie gereën toe Noag die ark gebou het nie. En bly fiks want jy kan op 600 nog 'n verskil maak. So jy moet altyd gereed wees. Maak nie saak hoe oud jy is nie, die Here kan jou nog gebruik vir dit wat hy wil jou voor gebruik. En dan moenie na negatiewe kritiek luister nie. Doen jou werk getrou. Noag het al die kritiek moontlik gekry, nê? Almal het gedink hierdie man se kop is de mekaar om so iets aan te vang, maar hy doen dit. Hy bly getrou. Bou jou toekoms op hoë grond. Is ook 'n sê ding wat mense kan nie uitlei. Vir veiligheid beweeg in pare, lees ek het iemand gesê, die diere so pare, Noag en sy vrou, sy seuns en hulle vroue. Spoed is nie alles nie, want daar was slakke en cheetahs saam in die ark. Die vinnigste en die stadigste. Onthou die ark was deur amateurs gebou en die Titanic deur professionele's gebou. So dis nie noodwendig die beste ouens wat onsinkbare goed kan bou wat uit beste uitkry dit uit nie. En dan belangrik, ongeag die storm, met God is daar altyd 'n reënboog. Die Here sluit met Noag in verbond nog voor dit reën, nê? Wanneer hy begin en hy kom en hy sê vir hom, ek wil met jou hierdie verbond, hierdie ooreenkoms sluit dat omdat jy getrou is, dan sal ek vir julle sorg. As jy mens dink na die verhaal van Noag, dan die eerste wat ons lees is, daar's 'n meerderheids- en 'n minderheidsverslag. Dis nogal ook interessant, dat die Here kyk na die wêreld en hy sien hoe boos is die wêreld. En hy sien wat doen al die mense. Hoe lyk dit? Hy sê, dit grief hom. Wil hulle eintlik van die aarde af uitvee. Dis die meerderheidsverslag, dis hoe dit lyk. Maar daar's altyd ook gelukkig 'n minderheidsverslag. En die minderheidsverslag is Noag. En van Noag lees ons, hy was regverdig, hy was onberispelik en hy het saam met God geleef. Dis 'n minderheidsverslag. Die vraag is, in watter verslag sal jy vandag inpas? Die meerderheidsverslag van die wêreld of die minderheidsverslag? Want God kyk nie altyd na getalle nie. God kyk na mens vir mens. God kyk nie altyd wat sê al die mense nie. God kyk wat sê jy? Hoe leef jy? Wat is jou verhouding met my? En dan besluit God om die aarde te straf. En ons lees en ons ken die storie van die reën wat val. En hoe baie reën daar geval het.
en wat alles gebeur. En ons ken die verhaal van Noag. Ek hoef dit nie vir julle oor te vertel nie. Ons het groot geword met hierdie verhaal. En hoe daar uitgestuur is en tot daar teruggekom word met 'n takkie en waar die ark op droë grond weer kom en hulle uitgaan en 'n toekoms bou. Eugene Peterson het gesê, mense kom eindelijk kerk toe met eindelijk twee dinge. En dit is om wonderwerke te ervaar en om antwoorde te kry. Om wonderwerke te ervaar, kom ons na die Here toe en om antwoorde te kry. En eindelijk werk het so nie. Want die baie van die goed wat ons vir die Here ook bid, elke dag, is eindelijk maar wonderwerke. Dat die Here ingryp in ons lewe. Here doen dit, asseblief, Here wat van dit, Here doen dit. Dis wonderwerke. Maar aan die ander kant ook antwoorde, Here, hoe kom dit, waarom dit, hoe werk dit? En ons kom leer by die Here. In die verhaal van Noag, kry mens eindelijk hierdie wonderwerke in oorvloed. Gebeur soveel wonderwerke, wat vandag nog nie deur mense verklaar kan word, en daarom dat daar mense sal wees in wetenskapelik wat sê, maar dit is eindelijk net 'n story hierdie, dit is nie regtig nie. Net soos Jonas se vis is net 'n story. Maar dan moet hulle ook kom en sê, die uittog was eindelijk maar net 'n story. Dit is maar net 'n storie eintlik dat 'n volk van 2 miljoen vir 40 jaar in 'n woestyn kan lewe. Dit is onmoontlik. Maar jy weet mos, om daai volk te voorsien, sou jy elke dag soveel treine vol voorraad moes gehad het, wat moet hardloop op spore, wat moet inkom in die woestyn en om vir daai volk te voorsien. Maar hulle bestaan. Hulle eet, hulle drink, hulle leef, hulle klere. Hulle bestaan vir 40 jaar. Wonderwerke, wonderwerke, wonderwerke. En bewysbare wonderwerke. En ons glo daarin. En dis ook om ons kerk toe kom. En in hierdie verhaal sien ons wonderwerke en ons sien antwoorde. Ek dink die eerste groot waarheid wat mens leer by Noag is, maak soos vir jou gesê is. Doen dit wat die Here vir jou sê. Wees getrou in dit wat die Here vir jou sê. Wat sê die Here vir jou? Wat het die Here al vir jou gesê? En jy hoor dit. Jy hoor dit wanneer jy sy woord oopmaak en lees. Jy het gehoor hierdie week toe jy stilte tyd gehou het, het die Here vir jou dinge gesê. Jy hoor dit wanneer die Here in jou hart met jou praat en jou gedagtes vir jou lei en hy sê vir jou, doen jy dan? Of gaan jy nog steeds maar met jou eie koppigheid voort? Want dit lees ons van die volk. Hulle gaan voort op hulle verkeerde pad, maar Noag maak soos die Here sê. Dit maak nie sin nie, maak nie saak nie, dit is nie logies nie. Om 'n ark te bou, is nie logies nie. Maar hy maak soos die Here sê. Dorothy Day het gesê, ware gehoorsaamheid kom uit liefde, wat beteken, dis nie gedryf deur vrees of dwang nie. En dis so belangrik ook, alles wat jy vanoggend hier in hierdie kerk hoor, en hierdie boodskap hoor, moet nie wees, ek moet dit doen nie. Vergeet die woord moet. Want jy is nie bang vir die Here nie, en die Here wil jou nie dwing nie. Die Here wil ook nie vir Noag dwing nie. En Noag was nie bang vir God nie. Noag het heilige ontzag vir God, maar het God lief. Hy leef regverdig in 'n verhouding met die Here. En as jy lief is vir iemand, dan gehoorsaam jy, dan doen jy. Nie omdat ek moet, omdat ek bang is nie, maar omdat ek lief het. Baie belangrik. Tweede waarheid is, gehoorsaamheid aan God vandag is die beste voorbereiding vir môre. Daar's niks beter. Jy kan enig iets anders nie. Maak nie saak of jy jou beste finansiële beplanning en pensioenplanne uitwerk en werk en oes en plant en saai, en die beste leer vir jou werk en verhogings en begrotings en bevorderings kry nie. Die beste beplanning vir môre is om vandag aan God gehoorsaam te wees. Laat dit net by jou insink bietjie, dink bietjie daaroor. My beste manier om môre te lewe is dat ek vandag aan die Here gehoorsaam is. En die derde enigie is onmiddellike gehoorsaamheid. Dit is die enigste soort gehoorsaamheid wat daar is. Uitgestelde gehoorsaamheid is ongehoorsaamheid. Wie ook al strewe om homself van gehoorsaamheid te onttrek, onttrek homself van God se genade af. Lees dit bietjie en dink daaroor. Onmiddellike gehoorsaamheid is die enigste gehoorsaamheid. Uitgestelde gehoorsaamheid, want dit leer die duiwel ons. Moenie nie so vinnig wees nie. Dink jy kan môre weer daaroor dink. Jy kan later daaroor dink. As die Here vir jou vra om gehoorsaam te wees vanmôre, dan vra hy dit vir jou op hierdie oomblik, nou. Doen jy dit nou? Sê jy nou vir die Here, ek wil u gehoorsaam. Jy gaan dit nie na die diens sê nie, jy gaan dit nie vanaand in jou stilte tyd sê nie, jy kan dit daar ook sê, maar jy sê dit nou.
Onmiddellike gehoorsaamheid is die enigste gehoorsaamheid. Uitgestelde gehoorsaamheid is ongehoorsaamheid. En wie hom in ongehoorsaamheid bevind, onttrek hom van Godse genade. Godse genade is nooit bo oor nie, gehoorsaamheid. Dis genade dat ek gehoorsaam natuurlik, het kom uit myself, maar hy werk tot gehoorsaamheid. En ek dink dit kry ons by Noag. Noag wag nie dat die reën nie. Heer, ek sal een ark bou, maar laat die wolke daarom net eers bietjie begin pak. Want is in 'n droogte wêreld daai. Dit kan nie so reën in daai wêreld. En hoe gaan dit nou werk? My gehoorsaam nou. Dink dit leer ons. Maak soos vir jou gesê is. Tweede iets wat ek dink ons by Noag leer is, bang Jan, dooie geloof, wil ek dit amper noem. Mense wat bang is om te glo, wat bang is om die Here op sy woord te vat, maak dat hulle in ongeloof lewe. Wat sou van Noag geword het, as hy ook maar soos al die ander gesê het, Here, maar kyk hoe leef die mense, kyk hoe leef die ander mense om hom. En dis die probleem, die versoeking om ordinair, of die, miskien moet ek gesê, die versoeking om gewoon te wees. Here, ek wil ook maar net gewoon wees soos mense, soos ander mense. Broers en susters, dis die gevaarlikste ding op die aarde om gewoon te wees. Om net een van die vaal gewone mensies te wees. Want ek is nie gewoon nie, en jy moet ook nie gewoon wees nie. Daar is niemand op die aarde soos ek nie, en ek wil nie soos ander mense wees nie. Ek wil net ek wees. Jy moet net jy wees, en jy spesiaal. En dis die versoeking, wees maar, blend maar in, wees maar net soos die ander, vloei maar met die stroom. Almal maak so, baie keer het ons het al gehoor, by ons kinders ook, maar pa, ma, al die kinders by die skool, dis gevaarlik. Want vergeet wat al die kinders doen, wat sou Noag gebeur het, as hy vir God gesê, maar God, kyk net om hy, alle mense op aarde leef so. Maar dis juist om God vir Noag kies, want hy leef nie so nie. Hy leef soos God wil hê. En daarom moenie in die versoeking kom om gewoon te wees nie. Iemand het gepraat van niemand, enig iemand, iemand. Omdat ons niemand spesifiek wil wees nie, maar enig iemand raak ons sommer enig iemand, in plaas van om iemand te wees. Jy kan met hierdie drie woorde bietjie speel. Wie is jy? Is jy niemand? Of is jy sommer enig iemand? Of is jy iemand? Iemand spesifiek. Is jy iemand met 'n eie vingerafdruk, met 'n eie verhouding met die Here, met 'n eie persoonlikheid, met 'n eie identiteit, en jy die Here lief, en die Here het jou lief? En as jy dit antwoord, dan moet jy vir 'n oomblik vergeet van al die mense hier om jou, en sê, Here, dankie dat ek net ek is. Dankie dat U my lief het. Dankie dat ek U lief het. Dankie dat ek iemand spesifiek is. En die fantastiese is, of jy nou 'n kind is, en of jy jong mens is, en of jy oud is, jy is spesiaal. Net jy is spesiaal vir die Here. En natuurlik, as 'n mens gehoorsaam is, vra dit risiko's. Natuurlik vra dit risiko's. Natuurlik vra dit 'n prys. Natuurlik beteken dit dat ek op 'n tydjie spot vir dier, soos Noag spot vir dier het. Dat ek bytydjie lag vir dier, soos Noag lag vir dier het. Dat ek bytydjie verkeerd aangekyk word. Dat mense bytydjie teen my sal draai. Natuurlik vra dit daai risiko's. Maar dit het vir die Here mos 'n risiko gevra om my lief te hê. Dit het vir hom die grootste risiko gevra om na die aarde toe kom. Hy het sy lewe vir my afgelê. Dit was die risiko. Gaan en red my kinders, het die Vader gesê. Maar dit kan jou lewe beteken. En nogtans het hy hierdie beker nie by hom laat verbygaan nie. Is jy bereid om vir die Here risiko's te vat? Die derde iets is, en ek wil sê, wat leer ons by Noag? En dan wil ek sê, wat is 'n huis sonder? En dit gaan oor Jackie en, Daantjie en Jacqueline ook vanmôre, maar elke ander pa en ma. Wat is 'n huis sonder 'n Noag? Wat is 'n huis sonder iemand soos 'n Noag? Iemand wat 'n impak op sy gesin het, maar die regte impak. Maar die vraag is, wat is die impak wat jy op jou gesin het? Wat is die impak wat jy op jou vriende het? Wat is die impak wat jy op jou kollegas het by die werk?
as jy môre dood is, jy's weg. Is hulle beter of slegter af by die werk? Gaan hulle jou mis? Gaan hulle net mis omdat iemand anders nou die werk moet doen? Of gaan hulle jou mis vir die impak wat jy op hulle lewe het? Op almal om jou se lewe. Noag het 'n impak op sy vrou, op sy kinders, op die mense om hom, op die geskiedenis, op die wêreld. En Noag, ek dink leer vir ons, verlede week kuier ek en Elsbeth by 'n gesin en in hulle gang staan, bou jou huis op die rots. Hulle huis staan regtig op rots gebou. Maar die vraag is ook vir elkeen van ons, kan ek soos 'n Noag sê my gesin, my huis, ons verhouding is op rots gebou. Op die geloof, die rots Petra. Dis wat die Here sê waarop ek my huis sal bou op die belydenis wat Petrus gemaak het. Sê hierop sal ek my kerk bou. Op hierdie belydenis dat Jesus is Christus, hy is die seun van die lewende God en hy is my verlosser, my redder. Is dit waarop jou huis gebou is? Op daai rots, op daai belydenis. Is jou huis gebou daarop dat die mense in jou huis wat lyding neem, is vas aan die Here? Of is dit maar op al die ander goed gebou? En of dit geld is of besittings of wat ook al. Onthou, dis so sand. Dit gaan alles verdwyn. Niks bly staan nie, behalwe dit wat jy in die Here is en het. Die vraag is, is jou huwelik prioriteit nommer 1 in jou lewe? Is dit vir jou die heel belangrikste iets? En onthou dit tog altyd, en elke pa en elke ma, elke man en elke vrou moet dit weet. Behalwe vir jou verhouding met die Here, op aarde is jou huwelik altyd nommer 1. Jy moet dit vir jouself duidelik sê, jou huwelik is belangriker as die werk, is belangriker as jou vriende, is belangriker as jou kinders, is belangriker as jou ouers, is belangriker as jou vriende, as jou familie, as alles. In ons eie lewe sê ek en Elsbie, ons verhouding is die belangrikste verhouding waar ons staan. Dis belangriker as hierdie hele gemeente en as alle ander dinge. Want dis die eerste verhouding waarin jy staan. En as dit daar goed gaan, dan kan dit mos nou goed gaan by die skool waar jy skool hou, by die werk waar jy werk, tussen jou vriende waar jy kuier, op die sportveld waar jy speel. Want dit gaan goed in jou huwelik wat prioriteit nommer 1 is. En dit leer ons. Die ander belangrike ding het is, iemand het gesê, dit is so skrikwekkend om te dink, dat jy jou kinders vorm, deur net jouself te wees. Dat net omdat jy is, vorm jy jou kinders. Jy praat nie eers nie, jy doen nie, maar hulle sien jou. En oupas en oumas vorm hulle kleinkinders, want hulle sien jou, en hulle maak jou na. En kinders maak vir pa en ma na, deurdat hulle net hulle self is. Julle ken ons die storiekie nie, van die pa wat so op 'n wintersaand gestap het op pad kroeg toe om weer te gaan drink soos van altyd. En toe hy so stap, toe hoor hy agter hom stap, tree, in die sneeu. En toe sy omkyk, toe sien hy sy seentjie rek eintlik sy voete om so presies in sy pa se spore te trap. Want die pa is maar net wie hy is. En wie hy is, is hy drink. En hier loop sy seentjie in sy voetspore. En skielik besef hy, maar dis wat hy gaan doen. Want hy sien dit by my. En toe draai hy om en hy tel hom op en hy sê, kom ons gaan huis toe. Hoe is jy? Hoe was Noag? Noag was getrou. Hy was regverdig. Hy het 'n verhouding met God. En almal kon dit sien. Wat sien hulle by jou? Onthou, dis nooit te laat om te verander. En die wonderlike natuurlik nie is dat Noag, hierdie man van God, as jy sy verhaal verder lees, op 'n dag dronk is, skande maak. En gebroke is en agterkom, maar hy is ook nie hierdie volmaakte mens nie. Hy maak ook foute, maar is nooit te laat om te verander nie. En hy verander weer terug, en hy wees weer wat God wil hê hy moet wees. Want die Here weet, hy werk nie met volmaakte mense. Hy werk met mense wat foute maak, maar wat kan verander, wat kan regmaak, wat kan, soos Jackie en Daantjie en Jacqueline sê by It's Time, ons kan altyd weer nie begin. Ons kan altyd weer voorbegin. Ons kan altyd weer sê, nou Here. En daarom wil ek afsluit en sê, wie het jou die nodigste? Wie het jou vandag die nodigste? En is jy daar vir die een wat jou die nodigste het in jou lewe? En hoe is jy daar?
is jy daar, as iemand van wie hulle vanmorgen na kan kyk en sê, sjoe, hy is regverdig, hy het 'n verhouding met God, sy is 'n kind van die Here, sy leef 'n voorbeeldige lewe, mens kan na hom na haar opkyk, mens kan hulle maar volg, want hulle lewe soos die Here wil hê, hulle moet lewe. Dankie Noag. Here, dankie dat u mense gebruik, dankie dat u ons ook gebruik, elkeen kan gebruik. Dankie Here dat ons nie gewoond hoef te wees nie, want dit vir elkeen van ons uniek self, een eie plekkie by u. Dankie dat u ons lief het en ons seën. Dankie dat ons met u verhouding kan hê, verbond, en dit bly vir altyd staan. Seën vanmôre elkeen in die huis. Vou ons toe met die liefde Here en help ons om te volhard op 'n geloofspad wat u vir ons gekies het. Ons bid dit in u naam en met u seën. Amen.